Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf in ons toekomspoop, en ons is hierdie week by les 13 vir 17 tot 23 Desember. In ons opskrif vir hierdie week se les is die oordeelsproses. Ons gee teks vir die week is in 2 Korinteërs 5:10. Want ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het volgens wat hy gedoen het of dit goed is of kwaad 2 Korintiërs 5 vers 10 Ek lees weer want ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het volgens wat hy gedoen het of dit goed is of kwaad 2 Korintiërs 5 vers 10 Kom ons open met gebed Ons se vader baie baie dankie vir nog 'n forelig wat ons het om hierdie lesie saam te kan bespreek. En ons bid Here asb. dat U Gees ons in U woord sal lei. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Uh die luidskering is besig om ons lelik in te doen. Ons het op hierdie oomblik hierso soms 4 ure af, 2 ure aan. Ehm um, en aan die meeste van dit uit 2 ure aan, 2 ure af ehm um, is gevolg van betalings wat nie gedoen is aan Eskom nie is daar sekere dorpe wat dan so geaffekteer word boonbehalwe vir die load shedding en dit maak baie moeilik om op tyd ehm um, hierdie op te laai. So ek vra verskoning daarvoor. Baie dankie vir julle geduld. Baie dankie vir julle gebede. Elkeen wat die duimslot knoppie druk en baie dankie ook vir eere ondersteuning. Kom ons gaan dan hulle vandag se les. Die. Ons is by Donderdag 22 Desember, die tweede dood die mens se geskiedenis is besig om tot 'n uiteindelike klimaks te kom en dit is die genade van God. Aan die einde van die 1000 jaar tydperk wat ons gister na gekyk het, gaan die goddeloosheid hulle grafte opgewek word. Ons lees dit Openbaring 20 vers 5, Openbaring 20 vers 11 tot by vers 15 en Openbaring 20 vers 5 sê en die ander dode het nie herlewer totdat die 1000 jaar volgeendig was nie. So na die 1000 jaar gaan hierdie ander dode die goddelose wat toe nog nie opgewek is met die wederkoms van die Here nie, hulle gaan na die 1000 jaar opgewek word. En dan sal hysog dit is die eerste opstanding. Dis nie hulle opstanding wat die eerste opstanding is nie. Die eerste opstanding word beskryf van Openbaring 19 vers 1 tot by Openbaring 20 vers 5. Dit wat daar beskryf word, hierdie is dan dit is die eerste opstanding. Maar kom ons lees verder Openbaring 20 vanaf vers 11. En ek het 'n groot wit troon gesien en 'n hof wat daarop sit, vir wie se aangesig die aarde en die hemele weggeflig het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode klein en groot voor God sit staan, en die boeke is geopen, en 'n ander boek, die boek van die lewe, is geopen. En die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is, volgens hulle werke. En die see het die dode gegee wat daarom was, en die dood en die doodryk het die dode gegee wat daarom was, en hulle is geoordeel elkeen volgens sy werke. En hy döt in die, dood die doodryk is in die pool van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskryf was in die boek van die lewe nie, is hy in die pool van vuur gewerp. Nou daarna, wanneer hierdie oordeelsproses voltooi is, wanneer God aan elkeen geopenbaar het hoe hy probeer het om hulle te red en hulle opsetlik teen hom gedraai het, gaan die goddelose die regverdigheid van God erken. Ons lees aan die groot stryd bladsy 670 uh, tot by 671 die volgende: Met al die feite van die groot stryd nou geopenbaar, verklaar die ganse heelal byde die, die getroues en die opstandiges, soos met eenstem, regverdig en waardig is u, o konink van die heiliges. En nou buig Satan hom leer en hy erken die regverdigheid van sy vonnis. Kom ons kyk dan by Agie 4:1, Openbaring 20:14 en 15 en Openbaring 21:8 en kom ons kyk hoe effektief sal die pool van vuur en die tweede dood wees. Agie 4:1 sê: "Want kyk, die dag kom en dit brand soos 'n oond, dan sal al die verbetelus en almal wat goddeloos het bedrywe, 'n stoppel wees en die dag wat kom sal hulle aan die brand steek," sê die Here van die leerskare, "sodoende dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. So hierdie oordeelsvuur is 'n verterende vuur wat totaal en al veraltyds vernietig. Openbaring 20 vers 14 en 15 sê en die dood en die doodryk is in die pool van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. As wat bevind is dat iemand nie opgeskryf gewas in die boek van die lewe nie, is hy in die pool van vuur gewerp. So selfs dood en die doodryk gaan vernietig word. Dou Openbaring 21 vers 8. Maar wat die vreesagtiges aangaang en die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars en die oereders en die towwaars en afgodsdienaars en al die leenaars, hulle deel is die poel wat brand met vuur en swaal. Dit is die tweede dood. Hierdie finale vernietiging van Satan en sy engele en al die goddelose gaan die heel alreinig van alle sonde en die gevolge daarvan en tog is hierdie finale van liefde ging van die goddelose 'n handeling 'n handeling van God se liefde nie net vir die heiliges nie maar selfs ook vir die goddelose want hulle sal eerder die dood wil sien as om die teenwoordigheid van God te wees Hebreërs sê 12 sê vir ons Hebreërs 12 vers 29 want ons God is 'n verterende vuur Ons lees hierson die grootheid blaas hy 5 4 3 die volgende Hulle dis nou die verlorenes sou smag om weg te vlug van daardie heilige plek. Hulle sou verligting verwelkom sodat hulle verberg kan wees van die aangesig van hom wat gesterf het om hulle te verlos. Die lot van die godelose word deur hulle eie keuses beslis. Hulle uitsluiting uit die hemel is vrywillig aan hulle kant en regverdig en genadig aan die kant van God. Die finale uitwissing van sonde en soldaars. Vergelyk dit 'n bietjie Met hierdie onbybelse teorie teorie dat die mense vir ewig en ewig en ewig gaan brand in die hel sonder enige ophou. Watter een kwalifiseer as regverdig en 'n juisige straf. Dit bevestig dat sonde begin gehad het en tot 'n einde sal kom. Want dan sal die heelal na sy oorspronklike volmaakte toestand terugkeer, soos voor die sonde, die kwaad en die ongehoorsaamheid. Hierdie laaste gedeelte van die les sê: Loof die Here dat hy as ons regverdige regter die regmatige besluit sal maak om aan die regverdiges onsterflikheid en ewige uitwissing aan die goddeloses te gee. Wat sou verkeerd wees met die idee dat God almal op die ou einde sal red? Waarom is dit nie reg om so te dink nie? Wel, as almal gered gaan word, beteken dit 'n mens kan meen maak dit wat jy wil. Jy kan wat 'n pyn ook al al mense onregverdig teenoor al mense wees en dit is nie reg nie dis nie geregtigheid nie en uh, daarom lees ons ook hierdie gedeelte op Psalm 96 en ek lees vers 10 tot 13 en asse ditjie mee af dit sê sê onder die volke die Here is skoon ook staan die wêreld vas sodat dit nie wankel nie hy sal die volke regverdig oordeel Laat die hemele bly wees en die aarde juig, laat die see in sy volheid prys, laat die veld juig en al wat daar is. Dan sal al die bome van die bos jubel voor die aangesig van die Here, want hy kom, want hy kom om die aarde te oordeel. Hy sal die wêreld oordeel in geregtigheid en die volke in sy trou. Kom ons bid. Dankie, ons Vader, vir hierdie les waar ons weer eens kon sien u is regverdig dat Here u oordeele is regverdig en genadig. Ons kan op u vertrou. Ons weet Here u sal reg oordeel. Ons weet Here dat u nie net reg oordeel nie en ons net moet aanvaar nie. Maar dankie Here dat ons ook deel gaan hê aan daardie oordeele gaan sien. Ons gaan saamstem saam met die godelose dat u is regverdig en u is reg. Dankie mos Here dat u vir ons so lief is. Dat u so getrou is. Ons dankie in Jesus se naam. Amen. Dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.